Goeienaand, broers en sisters, en welkom by ons aanbiddingsdiens vir Woensdag 15 September. Vanaand is ons onder die tema: Die Here maak ons vredemakers. En ons glo dat in 'n wêreld waar so baie onheil, verdeeldheid, jaloesie, afguns is, dat die Here ons wil gebruik as instrumente om vrede te bewerkstellig. Mag ons dus deur ons aanbidding, ons sang, ons liedere, ons gebede vir die Here deur sy gees vra om ons vredemakers te maak. Kom ons open dus ons aanbiddingsdiens met sang en gebed. En ons sing lekker saam uit gesang 422 verse 3, 4, 5 en 6, versie 146, gesang 422. Gesang 677, gesang 677, al drie die verse, wysie 4.
die dagwoorde vir Woensdag 15 September. Ons dagteks: wees ver van verdrukking, want jy hoef nie bevrees te wees nie, en ver van verskrikking, want dit sal nie by jou kom nie. Jesaja 54 vers 14. Ons leerteks: Jesus sê, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle, nie soos die wêreld gee ek aan julle nie. Laat julle harte nie ontsteld word en bang wees nie. Johannes 14 vers 27. Ons gesangvers: O Heere, laat die vrede ons hart en siel bewaar, en laat ons hier benede die hulp en troos ervaar, totdat ek eens daarboven die grote Jesus naam in ewigheid kan lewe met die verloste saam. Gesang 89 vers 9 wys 151. Laat ons bid. Hemelse Vader, onderdrukking, vrees en terreur is bekommernisse in vandagse lewe. Ons bid vir die boodskap van liefde deur die Trooster, die Heilige Gees, om die vrede van redding wat ons begeer te bring, in Jesus se naam. Amen. Ons sing verder uit gesang 228, gesang 228, en sing daarvan al vyf die verse, wysie 22. Gesang 644, ons sing daarvan al drie die verse. Gesang 644, wysie 68. Thank you.
Ons teks vir oordenking vind ons in die boek van Johannes, die 4de evangelie in die Nuwe Testament, die boek van Johannes, hoofstuk 14, vers 25 tot 31. Ek lees saam met u in die Nuwe Lewende Vertaling. Lees vers 25. Dit het ek tot julle gespreek terwyl ek by julle bly, maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle, nie soos die wêreld gee, gee ek aan julle nie. Laat julle harte nie ontsteld word en bang wees nie. Julle het gehoor dat ek aan julle gesê het, ek gaan weg en ek kom weer na julle toe. As julle my lief gehad het, sou julle bly wees dat ek gesê het, ek gaan na my Vader, omdat my Vader groter is as ek. En nou het ek dit aan julle gesê, voordat dit gebeur, sodat julle kan glo wanneer dit gebeur. Ek sal nie veel meer met julle spreek nie, want die owerste van hierdie wêreld kom en het aan my niks nie. Maar dat die wêreld kan weet dat ek die Vader lief het en doen net soos die Vader my beveel het. Staan op, laat ons hier vandaan weggaan. Dit is die woord van die Here vir nou en vir altyd. Amen. En sing vervolgens uit gesang 233, gesang 233, verse 2, 3, 4 en 6. Wysie 119. Thank you.
Gesang 732, al drie die verse. Gesang 732, al drie die verse, wysie 165. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here en hierdie aand, Here, gee ons vir U die eer, die lof, die prys, die aanbidding. Dankie Here dat U so groot is en wonderlike dinge in ons lewens doen. Dankie Vader dat ons weet in hierdie aand, Here, dat U in beheer is van ons lewe. Here, ons kom vanaand met 'n droewige hart voor U staan. Ja Here, wanneer ons kyk na ons lewe, wanneer ons kyk na ons gemeenskappe, wanneer ons kyk, Here, na ons land en die wêreld, dan sien ons net onmin, haat, afbreekheid, jaloersheid, afgunstigheid, Here. Ja, Here, onheil wat heers. Maar dankie, Vader, dat U vanaand deur ons aanbidding, diens met sang en gebed vir ons leer, dat U wil ons gebruik as U vredemakers. Ja, Here, daarom gee ons onsself vir U as lewendige offers, dat U ons sal gebruik om aan te kondig 'n jaar van die welbeha. Leer ons, Here, en stuur ons in hierdie wêreld uit om getuies en vredemakers van U te kan word. Ja, Here, waar onheil is, waar negativiteit heers, waar afguns, verdeeldheid, jaloersheid heers, maak ons vredemakers. Gebruik ons as U instrument
om vrede te bewerkstellig, sodat u koninkryk kan neerdaal, kan kom woon onder ons, en sodat ons een kan word met u. Ons bid dit alles in die naam van Jesus met danksegging. Amen. Ons sing vervolgens saam, liewe broers en liewe susters, uit gesang 635, gesang 635, al drie die verse, wysie 14. Kom ons sing andersmaal saam uit gesang 376, gesang 376, ons sing al vyf die verse, wysie 8, gesang 376, al vyf die verse. Ons sê baie dankie liewe broers en liewe susters dat u deel het gemaak het van ons aanbiddingsdiens met sang en gebed. Mag die Here vir u deerdra elke dag van u lewe, sodat ons almal vredemakers vir die Here kan word. Ja, waar die Here ons uitstuur in 'n onstuimige wêreld, dat ons nie sal skaam of skroom of bang wees nie,
Want die Here leer vir ons dat ons harte nie moet ontstel word nie, maar dat ons in hom moet glo. Glo dus broers en susters, dat elkeen van ons die opdrag gekry het om uit te gaan, om vrede te verkondig. Mag die Here vir ons ryklik seën, van nou af tot in alle ewigheid. Kom ons ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly met ons van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Ons wens u dus 'n rustige nag toe, liewe broers en liewe susters. Wees veilig en wees geseend. Baie baie dankie.